Hierdie tyd van die jaar het ons toe ons nog gekamp het gereeld gekyk na die karavaan of al die goed reg is, wil maar begin om in te pak, beskuit te bak en in bokse en blikke te sit en allerlei goed is ingelê vir daardie tyd wat ons by die see gekamp het vir 3 weke lank. Ons was baie bevoorreg om dit te kon doen. Maar ons het ook geweet in daardie 3 weke wat ons by die see is, dis nie ons finale plek nie. Ons kamp net daar. Ons is net 'n rukkie daar. En daarom moet jy op by die reëls van die plek inpas en jy moet goed doen wat maak dat jy nie jou plek verbeur nie. Anders het jy die volgende jaar nie weer plek om jou Desember vakansie te geniet nie. Dit herinner my aan 1 Petrus 2 waar hy skryf in vers 11. Geliefdes in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n menselewe. Ek en jy is eintlik net kampeerders hier op aarde. Ons is bestem en bedoel vir die lewe ook hierna. So daarom moet ons nie die reëls van die spel van die ewigheid verbreek nie. Kom ons speel die goeie spel. Kom ons onthou om als liggies vas te hou, want hier is ons net tydelik. So kom ons wees lief vir mekaar, kom ons doen die goed wat maak dat ons vir ewig saam met God kan leef. Leef geïnspireerd.